Goeiemorgen, Graad 8. Ek hoop het gaan goed met jou. Oké, okay, so heel eerstens, hier is jou opdracht 9 wat jy dan nou gekry het hier die week. So jy moet hom dan nou net vir my voltooi. Onthou asseblief om jou naam en jou van op te skryf en jou klas by te sit. En dan hom bring jy sodra jy terugkom skool toe saam. Oké, okay, so jy kan dan nou net vragies beantwoord. Wat beteken hier die teken? Wat beteken daar die teken? As ek die backspace knoppie op my sleutelbord tik, gebeur daar wat met my teks? Neem aan dat daar niks geselekteer is nie. En dan kyk na die prentjie hierbo en beantwoord die volgende vraag. Watter veranderinge kan ek aan my teks doen by nommer 6? En by nommer 5 kan ek die volgende met my teks doen. So daar moet jy dan nou net die regte antwoorde kies. En ja, onthou net om jou van en jou naam te skryf en dan graad 8 A, B, C, D, wat ook al. Ok, so dit is dan vir opdracht 9 en jy handig hom dan nou in sodra jy skool toe kom om skool te loop. Dan opdracht 8. So jy moes opdracht 8 dan nou ingegee het hierdie week en ons gaan hom dan gaga so vlugtig bietjie merk. Ok, so wat beteken daar die teken? So wanneer ons hier op die skerm kyk. Goed, dit so daai teken kry ek wanneer ek in my show and hide aansit. So as ek op my home tab klik, kry ek hierso show and hide. Ok, so hierso kry ek dan nou klomp verskillende tekens. Hierdie ene beteken daar's 'n enter. Hierdie een met die pijltjie beteken daar's 'n tab. En daarso tussen die naam en van is daar sulke kolletjies. Dit beteken daar's 'n spasie gebruik. Ok, so dit is maar om te kontroleer vir spasies en vir enters en sovoorts. Ok, so die korrekte antwoord is dan B, enter. Dan kry ons, indien ek caps lock op my sleutelbord aansit, gebeur daar wat met my teks? En die antwoord is, die teks word in hoofletters getik. So wanneer ek na my keyboard kyk, hier is my caps lock. Kyk daar, bo shift, en hier het ek 'n hoofletterkie A blokkie. Ok, so wanneer ek caps lock druk, klik met my vinger, dan gaan ek sien, kom die caps lock liggie aan. Ok, sien julle, daar is nou liggie aan. Dit beteken, wanneer hy aan is, gaan ek in hoofletters tik, en wanneer hy af is, gaan ek in klein letterkie tik. Ok, so dit is maar al wat dit beteken. Dan vraagie nummer 3. As ek die delete knopje op my sleutelbord tik, gebeur daar wat met my teks? Neem aan dat daar niks geselekteer is nie. Ok, so weer eens as ons hier op die skerm kyk. Wanneer iets geselekteer is, bijvoorbeeld beantwoord, en ek druk delete, dan gaan hy dit helemaal wegvat vir my. Ok, maar wanneer daar niks geselekteer is nie, my muismerker is net daar voor beantwoord, en ek druk delete, dan gaan hy die woordjie vir my van links na regs toe uitvee. Ok, sien julle daar? Ok, so die korrekte antwoord is dan, die teks vee van links af, regs uit, en dit is A. Dan kry ons hierso 'n prentjie, op die ander kant van die bladsy, en ek sê, kyk na die prentjie hierbo, en beantwoord die volgende vraag. So, heel eerstens vraag ek om verskoning oor my verskriklike sinskonstruksie by nommer 4, maar eintlik wat ek net wou geweet het is, wat kan ek by nommer 1 aan my teks verander? So, wanneer ons dan nou op nommer 1 klik, en ek gaan net hier so die woordjie opdrag selekteer, dan sal jy sien 1 is strike through, so dit is daai A, B, C wat ons daar kry op ons home tab. Ok, en hy sit dan nou maar net 'n klein fyn streepiekie deur my woord. Ok, dan kry ons by nommer 4, kan ek die volgende met my tekst doen, en as ons na nommer 4 kyk, kan ons sien, is dit daai tekst effects. Ok, so, wanneer ons op tekst effects klik, daar soos hy, dan kan ons sien, ons kry outline, ons kry glow, ons kry reflection, ons kry shadow, en ons kry word art. Hierdie is ons word art. Ok, so, dit is wat ons dan daar so kan verander. Ok, so dit is dan nou dit vir vandag se les. Ons is baie opgewonde om julle terug te hê by die skool, so geniet julle laaste aftykie en dan sien ons julle een van die dae.